Goeiedag en baie welkom by vandag se meditasie. Dit sluit ook aan by Sondag se boodskap van staan op, waar ons gesien het dat Jesus kan sien vir hierdie klomp disippels wat hom dikwels en deurlopend teleurgestel het. En hy sê vir hom op te staan terwyl hy weet hulle is op pad om hom weer in die steek te laat. En hy los hulle nie uit, maar hy sê vir hulle staan op, ek sien kans vir julle, staan op. En ons sluit vandag daarby aan. Want ons het 'n lewe voor ons om te lewe. Ons begin weer saam te bid. Here, baie dankie vir die voorreg om saam te wees, uit die woord te leer, uit die woord te lees, dit in te neem, dit te verwerk, te ontdek wat dit vir ons in hierdie tyd van die lewe kan beteken. En ons sien uit daarna om dit te ontvang, ons eie te maak en persoonlik, individueel te gaan toepas, leef en deel waar ons onsself ook al in die lewe bevind. Ons vra dit en hoop dit in Jesus se naam. Amen. Ek lees 'n gedeelte rondom 2 Korintiërs 12 vers 9. Ek begin by vers 7, se tweede gedeelte, en ek gaan elemente van die skrifgedeelte gebruik. Dit is onmoontlik om in 'n kort tydjie na alles te kyk, maar hier kom dit. Daarom, sodat ek nie hoogmoedig sal wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee. 'n Boodskapper van Satan om my met vuiste te slaan. Heng is erg, nê? Voel soos corona. 3 maal het ek van die Here gebid dat hy dit van my af moet wegneem. Sy antwoord was, is interessant. My genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Is mooi, nê? Die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolgings en moeilikhede terwille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk. Hierdie bly wees is natuurlik nie 'n sadistiese soort van houding nie. Dit beteken net deur die genade van die Here sien 'n kans daarvoor, want dit sal uiteindelik tot iets goeds lei. Want wanneer ek swak is, is ek sterk. Ons hou niks daarvan nie, nê. Liewe gemeente van Jesus Christus, elkeen van ons kan terugdink aan dinge wat met ons gebeur het wat vir ons soos 'n persoonlike tragedie gevoel het. Dink aan voorbeelde in jou lewe, dinge soos fiets of motorfiets of motorongelukke wat tot slegte dinge aanleiding gegee het. Dink aan liefdesteleurstellings wat jou harde klap gegee het. Dink aan diensplig-voorstelle, misdaad waaronder jy deurgeloop het, sterftes in families wat al voorgekom het, ontwrigting wat gekom het, onreg wat teenoor jou gepleeg is. Ons weet wat tragedies is. En tragedies kom eintlik baie algemeen voor. Ons hou niks daarvan, ons wil nie eers daaroor praat nie, maar ons weet dis deel van 'n normale lewe. Dit kan nie voorkom word nie. Ek dink terug aan 'n tyd toe ek begin hoërskool op die plaas was. En op 'n baie warm dag oormiddaghede, middagete by totale bizarre sameloop van omstandighede, onbepland, geen moedswilligheid nie, het 'n klomp van ons beeste by landbougif uitgekom en dit gedrink. Lang storie kort, 'n klomp van hulle het daai dag op ons huise werf aan gif gevrek. En as 'n kind het dit 'n geweldige indruk op my gemaak. Dis jy voel magteloos, jy voel desperaat, jy's wanhoopig, jy weet nie wat om te doen nie. Dis sleg. Maar in die gebeure het ek my ma en my pa dopgehou. Hulle ontsteltenis, hulle eerlike menslikheid, hulle geskarrel, hulle planne, die emosies, die saamstaan tussen werkers en werkgewers, hoe almal gehelp het om party van die diere daarom te red. My ma en pa het vir my geweldig baie geleer daardie dag. Hulle het niemand gevloek en geskel nie. Hulle het niemand in die pad gesteek nie. Niemand is geslaan en gevoeter nie. Daar was net samewerking, planne en almal het gedeel in die tragedie om diere te sien vrek. Verlies aan inkomste, verlies aan die kapitaal van die diere en almal moes nog saam staan om al daai karkasse baie diep te gaan begrawe. Daar was 'n medemenslikheid wat skrikwekkend is. Tot vandag toe onthou ek dit.
dat het in my DNA kom sit van hoe ek krisis gebeure hanteer. Hulle het nie beplan daai oggend om my 'n les te leer nie. Hulle het nie beplan daai oggend dat 'n tragedie moet gebeur nie, maar uit hulle hantering het ek geweldig baie geleer. Ek het goed geleer wat jy deur die lees daarvan in 'n boek nooit sou gegryp het en vasgehou het soos wat ek daardie dag in 'n tragedie kon geleer het met die voorbeelde voor my nie. Julle kan ook daarvan getuig. Julle het ook sulke verhale. En nou is ons in Suid-Afrika in die hele wêreld diep in die greep van koronas. Nou 363 dae vandag op die kop. Daar is oor die 50.000 mense net in Suid-Afrika dood. Dit is 100 erediens ruimtes vol mense in Kalsevier sy terme wat dood is in ons land. Dis 'n tragedie. Ons beleef baie emosies, magteloosheid, ons beleef ontwrigting en onsekerheid, ons beleef angstigheid en verlies, ons stry met hoop en ons sukkel met toekomsfokus. Ons voel hierdie tragedie. En ons dek met 'n ongerief ons eie broosheid, swakheid, breekbaarheid, magsverlies, beheerverlies. 'N stuk van ons lewe is uit ons hand uit. Hierdie hoofstuk wat Paulus hierso vir ons gee, sluit aan by die soort goed wat ons nou beleef. Hy skryf aan die een kant oor al die goeie en die lekker dinge van sy lewe. Hy skryf die Bybel, hy stig gemeentes, hy reis die wêreld vol. Maar terselfdertyd skryf hy van sy persoonlike ontwrigting, die doring in die vlees, die gesukkel met gemeentes, die gesukkel met sy gesondheid, gedurig in die tronk wees, nie verstaan word, die klomp harde goed, tragedie goed in sy lewe. En hy is besorgd soos 'n pa teenoor kinders oor hoe dit gaan daar in die gemeente van Korinthe. Dit is 'n sware las om in jou lewe te dra. En hy gee vir ons daai mooi Afrikaanse idioom van iets wat 'n doring in jou vlees is. Iets wat vir jou 'n werklikheid is, iets wat teenoor jy magteloos is en iets wat nie net so vinnig sommer net weggaan nie. Hy gee vir ons hierdie idioom wat sê soms is daar in ons lewe dinge wat gekom het om te bly en bly sit soos corona. Die gevolge sit verlang. Die gebede word anders beantwoord as wat ons wens en hoop. Dit gaan nie gauw weg nie. Dis wat 'n tragedie doen. Dit sit. Dit raak jou, dit ontwrig jou, dit ontstel jou en dit bly met jou. Dis waar ons is. En dan is daar 'n geheime sinnetjie wat hierso staan. Maar Paulus sê, ek kies om 'n bril op te sit as ek na hierdie dinge van my lewe kyk. Ek aanvaar die verantwoordelikheid om alles so te laat gebeur dat dit tot geestelike opbou dien. Dis 'n keuse van invalshoek, 'n keuse tot perspektief. Ek kies om na die harde tragedie te kyk, dit te draai en ek vat 'n wenperspektief daarop. Ek gaan dit draai dat dit goed tot gevolg aflewer. En dit is nog 'n wending ook om te verstaan hoe mens 'n krisis wen binne jou magteloosheid en ingeperktheid en al daardie dinge. Hierdie ware tragedie wat ons beleef is eintlik 'n verpestelike pes. Maar daar is 'n klompie dinge wat ons kan ontdek, wat ons kan help. Ons kan ontdek dat 'n genadige God met ons is deur dik en dun en baie kan dit sê. Daar's baie wat kan sê, ons ontdek dat ons meer krag het as wat ons gedink het. Sondag se preek, ons kan opstaan in ons onvolmaaktheid. Ons is sterker as wat ons gedink het, die genade van die Here werk in en met en deur ons. Ons ontdek dat daar 'n vryheid gekom het toe ons eerlik was oor hoe hierdie ding ons ruk en pluk. Die eerlikheid oor die feite van die situasie help dit maak ons vry. Ons kruip nie meer weg daarvoor nie.
Ons ontdek dat die doring in die vlees nie die laaste sê en die al sê het nie. Godse genade het ook oor dit sê wat belangriker is en machtiger is as die werkelijkheid wat vir 'n ruk lank met ons gaan wees. Godse genade is groter as die tragedie van corona. En ons kan dit nou al sê. Ons het ontdek dat ons krag het en krag behou en invloed uitoefen ten spyte van dat ons nie meer al die krag het. Ons bepaal toch in 'n groot mate die verloop van ons lewe ten spyte van vlak 1 tot 5, ten spyte van beperkings, inperkings, maskers, al die tye wat ons tussen 5 en 4, 12 en 4 nie mag beweeg, al die dinge, ons maak het, ons pas aan, ons oorleef het. Ons kry genade, krag na kruis. God is met ons. Ons het ook geleer dat daar planne is wat ons kan maak. Ons het ontdek dat vir ons lyf kan ons reg eet. Daar's vitamines wat kan help. Ons moet genoeg oefen, ons moet slaap. Ons kan maskers dra, ons kan onsself beveilig, ons kan beplan vir sosiale afstand. Ons kan risiko's vermy, ons kan ons laat toets, ons kan wag op die inenting wanneer dit ons beurt is. Ons het ook gesien daar is planne wat stadig maar seker tot 'n algehele oorwinning oor die virus kan lei. Daar's hoop. Nugter verstaanbare hoop. Ons het ook gesien dat oor tyd die wetenskaplike waarheid, die leuns van skindernuus, agterdogteorieë en nonsens stories begin te wen en een kant toe druk. Waarheid wen en maak ons vry en bring vir ons hoop. Ons het ook geleer hoe ons mekaar nodig het. Ons het nodig dat ons mekaar kan vertrou om verantwoordelik te wees, masker te dra, te saniteer, hande te was, veilig te wees, mekaar te respekteer, te bedien met saniteringsrituele. Dis goed, dis nodig, en elkeen kan 'n positiewe rol daarin speel. Ons moet as het ware kan staat maak en vertrou dat daar volwasse, emosioneel nugter, logiese gedrag kan kom waarmee ons mekaar help. Dit is nou ook 'n liefdestaal wat ons van mekaar kan vra, gee en verwag. Ons moet saamwerk. In ons swakheid het ons begin opstaan, beheer neem en reeds begin te wen. Ons is wel in 'n situasie waar ons spoed gebreek is. Ons is in 'n situasie waar ons karakter gegroei en ontwikkel het. Baie van ons kan sê, ek het aan my binnenkant ontwikkel, ek het dinge geleer. Praktiese dinge soos geduld, wysheid, bewus geword van Godse genade. Ek het slim oorlewingsmaniere aangeleer oor hoe ons kan aangaan met normale lewe. Ons is baie aanpassings maak in bediening en bedieningspatrone, telefoon meer gebruik, sosiale media meer inspanning gebruik. In ons swakheid het ons gevorder na beter, na nuut, na hoop, na handhaaf, na uitleef, na aanbeweeg, na vorentoe gaan, na probeer en hoop. Ons vorder. Net miskien is dit nou die tyd om te vra, hoe het ek corona in my lewe vir die Here laat werk, soos wat Paulus hier so gedoen het? Hy het sy doring in die vlees, hy het sy krisis, hy het sy rampe en ellende gedraai met 'n keuse van 'n invalshoek, hoe kan ek die Here daarmee dien? Ons bou geloof ook deur stories te vertel. Jy het dalk stories om te vertel van hoe die Here jou laat groei het, laat ontwikkel het. Hoe jy begin het om nuut en anders en vars te dink en te doen en te help en deel van die oplossing te wees. Hoe jy die doring in jou vlees en die doring in jou lewe spreekwoordelik nou misbruik teen die geaardheid van 'n doring in en dit 'n getuienisverhaal gemaak het. 'N verhaal van, ek het geleer, ek het gegroei, daar is wysheid, luister na my. Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit? Net miskien, het jy ook nog 'n bietjie bemoediging nodig, om aan te hou en vas te byt, en in jou swakheid, God se krag te laat deurwerk. Op 'n nuwe manier, gaan jy waardevol wees. Op 'n nuwe manier gaan jy woorde kry en verhale kry om ander mee te bedien. Op 'n ander manier gaan jy jou kinders lesse leer, soos ek my ouers in 'n tyd van krisis
gesien het hoe hulle optree en vir my lewenslesse geleer het. Ouers leer nou hulle kinders lesse. Hulle moet so soepel wees. Dis skoolprogramme wat aanpas, ryprogramme, buitemaniere wat aanpas, kuier wat aanpas, verjaarsdae wat anders lyk. Alles is anders en jy is besig om te slaag oor hoe jy met opoffering anders wen. Welgedaan. Hou so aan. In ons swakheid word nuwe krag gebore. Nie net krag van spiere nie, maar krag van wysheid. Maar ook die krag waar ek toelaat dat Jesus deur my krag word. 'N getuienis kry. Ek kan vertel dat in my krisis van hierdie COVID ding het ek agtergekom hoe die Here deur my kragtig kan werk en funksioneer, my bou, opbou, sterker maak, tot seën van ander maak, ten spyte van die lewe se ontwrigting en skade. Hierdie is 'n boodskap van hoop. God het die laaste sê. God het die oor sê. God is die krag wat ons nodig het. En hy wil jou help. Wen. Ek wil vir jou bid dat jy soos altyd sal aanhou meer en beter werk. Wen. Beter werk, beter wen, beter slag, gelukkiger is. Jou glimlag terugkry, jou energie terugkry, jou lewe terugkry, jou toekoms terugkry, jou getuienis terugkry. Ek bid vir jou. Here, dis lekker om deur die woord bemoedig te word. Die weet u saam met ons in die ding en u help vir ons. Die doring in die vlees het nie die laaste sê nie. Die krag van Jesus Christus in en deur ons. Dis die sê wat tel. En ons bid dit vir mekaar toe. Help ons met hierdie binnewysheid, hierdie binneopenheid, hierdie binne eerlikheid, hierdie binne toelaat dat die deur ons sal werk om ons lewe vorentoe te neem, heeltemal. Dat ons kan opstaan in die naam van die Here. En getuig en werk en woeker die lewe heeltemal in u naam ook vir u. Help ons Here. Ons mag daarop staan in Jesus se naam. Amen. Die Here se seën vir u.